studente aan die Universiteit van Johannesburg het vandag weer die strate in gevaar en gratis onderwijs geëis. 'N aantal hoërskoolleerlinge het ook by hulle aangesluit tot die polisie die groep uiteengejaag het. By die Universiteit van KwaZulu-Natal se Pietermaritzburg kampus is klasse opgeskort tot minstens oormôre, na betogings ook weer daar vlam gevat het. Die minister van hoër onderwys, Blyden Zimande, sê die regering wil 'n herhaling van verlede jaar se fees must fall fiasco verhoed. Hy hou vol die regering het nog nie besluit oor 'n moontlike verhoging in klasgeld vir 2017 nie. I'm quite eager that this matter be settled as soon as possible. In fact, we had agreed with quite a number of stakeholders that I have met with that we should not go beyond August. Ook in Durban het studente van die Universiteit van KwaZulu-Natal amok gemaak. Hulle betoog oor beweerde swak behuising waarvoor hulle glo meer as R20,000 per jaar moet opdok. We are not aware of those problems. So our offices are open for them to submit their demands to us. Dit is onduidelik of die Pan-Africanist Student Movement of Azania vir die betogings verantwoordelik is. Die organisasie het wel gedreig om universiteite landwyd tot stilstand te dwing.